Kwaliteit is 'n kritieke aspek van besigheidsprosesse, aangesien dit daarop gemik is om die behoeftes van kliënte te bevredig. Kwaliteit stel besighede in staat om kliënte loyaliteit te behou, wat lei tot volgehoue kliëntediens vir die produkte en dienste wat deur besighede aangebied word. Dit lei tot langtermyn inkomste en winsgewendheid. Kwaliteit verwys na die vermoë van 'n produk of diens om spesifieke behoeftes van verbruikers te bevredig. Gehalte waarborg dus die graad van uitnemendheid waartoe 'n produk of diens aan die behoeftes van kliënte voldoen. Gehaltebeheer verwys na die inspeksie van 'n finale produk om te verseker dat dit aan die vereiste standaarde voldoen. Gehaltebeheer behels ook die nagaan van grondstowwe, werknemers, masjinerie, vakmanskap en prosesse om te verseker dat hoë kwaliteitsstandaarde gehandhaaf word. Gehalteversekering verwys egter na kontroles wat tydens en na die produksieproses uitgevoer word om te verseker dat aan vereiste standaarde in elke stadium van die produksieproses voldoen is. Gehalteversekering het ten doel om te verseker dat elke proses die eerste keer korrek gedoen word, asook om te verhoed dat foute gebeur. Die belangrikheid van kwaliteit vir besighede sluit in die verbetering van 'n besigheid se beeld, verhoging van verkope, winste en groei, en om beleggers te lok. Metodes wat deur besigheid gebruik word om kwaliteit aan te dui, sluit onder andere in handelsmerke, monsters, grade en kommersiële standaarde. Handelsmerke soos handelsname, logos en slagspreuke word deur vervaardigers gebruik om kwaliteit aan te dui. Produkmonsters wys kliënte hoe die regte produkte sal lyk. Grade word toegeken om 'n produk se kwaliteit te rangskik en advertensiestandaarde van produkte word deur die Suid-Afrikaanse Bureau vir Standaarde goedgekeur. Daar is die kwaliteitaanwysers vir die 8 besigheidsfunksies. Die menslike hulpbronne funksie verseker dat die werwingsbeleid die beste kandidate lok en bied 'n billike vergoedingspakket. Die administrasiefunksie verskaf die nuutste tegnologie vir personeel en verseker dat stelsels en prosesse goed gedokumenteer is. Die finansiële funksie se kwaliteitaanwysers word gedemonstreer wanneer akkurate finansiële state gehou word en 'n begroting nagekom word. Kwaliteit in die algemene bestuursfunksie is duidelik wanneer bestuur die visie en waardes effektief kommunikeer en deel en wanneer aktiwiteite eties en professioneel uitgevoer is. Die kwaliteitaanwysers van die produksiefunksie sluit in die akkurate berekening van produksiekoste om akkurate pryse en winsgewendheid te verseker. Produksieprobleme kan ook geïdentifiseer word deur stelsels en prosesse noukeurig te monitor. Gehalteaanwysers van die bemarkingsfunksie sluit aggressiewe advertensieveldtogte in met die doel om markandeel te behou. Die bemarkingsfunksie moet ook effektiewe prystegnieke gebruik om 'n mededingende voordeel te verseker en om kliënte te behou. Die openbare betrekkinge funksie verskaf positiewe en gereelde persverklaringe en implementeer volhoubare korporatiewe maatskaplike beleggingsprojekte. Kwaliteit binne die aankoopfunksie is duidelik wanneer gemiddelde voorraadvlakke gehandhaaf word en betroubare verskaffers verkry word om kwaliteitgoedere teen billike pryse te verskaf. Wanneer bestuur nie prosesse doeltreffend kan bestuur, probleme kan oplos of besluite kan neem nie, kan dit lei tot verminderde produktiwiteit en oneffektiewe werknemers.